Goeiemôre uit die kerk. Welkom vanoggend. Lekker om saam met julle te kan bid. Vir die volgende naweek het ons ons eerste geleentheid waar ons 'n inrydiens gaan hou by die kerk. Ons gaan 10:00 begin en jy is welkom om van 9:30 af te begin inkom en vir jou plekkie te soek op so 'n manier saam met ons op Maandag. Ons sien saam met jou uit om hierdie geleentheid te doen. Moet ook nie bekommerd wees nie as jy voel jy is nie gereed om so iets te kan kom bywoon nie. Ons gaan wel aangaan met ons lewendige uitsending. So moenie stres nie. Jy gaan nog deel wees. Ons gaan hierdie diens lewendig uitsaai. Ons is opgewonde om so 'n manier ook dit te toets en te kyk wat hiervan gaan kom. Toe kom ons staan, kom ons sing, kom ons aanbid Jesus Christus. Die wat wag op die redding van die Here vind rus in die skadu van die Heilige God. Die Almagtige, ek sal sê, die Here is my vesting. Ek sal sê, die Here is my toevlug.
julle, ek glo dat jy al 'n rustige sonoggend so ver het en dat jy moontlik met 'n koppie koffie of 'n bordjie ontbyt in jou hand sit. En welkom hierso by ons aanlyn erediens. Dankie dat jy saam met ons die tyd maak om hier te wees. Dalk kyk jy dit bietjie later vandag. Dalk is dit al middag of aand of selfs maandag, maar ek wil vir jou sê jy is so welkom. Ek wil sommer vra, as jy van 'n ander plek af is, as jy nie van Nuisna af is nie, wil jy nie tog daar vir ons in die kommentaar boks maak nou die saak of dit op sonoggend is en of dit sonoggmiddag of maandagoggend is nie, maar wil jy nie daar vir ons in die kommentaar boks net laat weet van waar oral mense saam kyk nie? Want ek het nou al gehoor van mense uit Duitsland uit. Ek het gehoor van mense uit Nieu-Seeland uit, ek weet ons ouens van Pretoria, ek weet ons ouens van klomp verskillende plekke en ek sou graag vir julle net vanoggend spesiaal wil welkom sê. Ons het ook klomp verskillende mense wat van wat verskillende ouderdomme is wat vanoggend inskakel. Van ons kinders wat so lekker saam met ons hier is. Hallo julle. Dis so lekker om saam met julle te kan kerk doen vanoggend tot mense wat nooit 50 of 60 of 70 jaar terug gedink het, ons gaan vandag hier sit en in Nuisna Kerkhou voor jou TV of selfoon of rekenaar of wat jy ook al is nie. So vir ons ouer mense wil ek ook 'n baie spesiale woordjie van welkom net sê. Nou ons is op die tweede Sondag van Minder van My en hier op die tweede Sondag is ons nog steeds besig om na die storie van Jakob se lewe te kyk. Want Jakob leer vir ons ontsettend baie oor die lewe, oor dinge wat elkeen van ons deurgaan. En ek weet dat jy vanoggend dinge gaan leer wat belangrik is vir jou lewe. Nou verlede week het ons stil gestaan, ons het gekyk na Jakob en Esau se storie, hoe Jakob geseën is as Esau en wat hy Esau se klere aangetrek, maar hoe God hom uiteindelik geseën het as Jakob, as die bedrieër het hy God se seën ontvang. En vanoggend lees ons bietjie verder in die verhaal en ons lees 'n baie bekende gedeelte uit Genesis 25. Jy kan saam met my in jou Bybel lees. Ons lees daarvan vers 24 af tot vers 34. Toe Rebekka haar kinders in die wêreld bring, was dit tweeling seentjies. Die eerste is gebore rooi, vol hare soos 'n vel jas en hy is Esau genoem. Nou ek gaan myself daar in die rede verval en ek wil jou eers vertel van 'n hondjie wat ons gehad het. Ons gaan so 'n foto van die hondjie hier langs my hier iewers langs my laat opkom, maar die hondjie se naam was Pastoor. Hy bly nou by oupa en ouma. Hy bly nie meer by ons nie want hy het vir Lia so paar keer gebyt, maar Pastoor was my en Francois se eerste hondjie. En soos jy sien, die ouetjie was vol hare. So as ons hom gevat het om vir sy maandelikse knip te gaan, het ons gewoonlik vir die persoon wat dit doen gesê, sny net sy gesiggie oop. Nou, ek weet nie of jy hierdie weet nie, maar die Ferreres, dis my kant van die familie, en die Lambregse, Francois se kant van die familie, is almal nogal harige mense. Ons het nogal 'n hele storie om net seker te maak dat alles reg is. Ons het altyd gesê, ons gaan ons kinders ook so moet vat na 'n doggy parlor toe. Dan sê ons by die doggy parlor, sny net oop die gesiggie, laat ons net weer die gesiggie kan sien. Ons hoef dit nou darm nie met Lia te doen nie. Maar Esau was so ou gewees. Hulle moes Esau ook doggy parlor toe vat en dan moes Rebekka vir die doggy parlor sê, sny net oop, laat ons net sy gesiggie kan sien, nê. Harig, rooi hare soos 'n vel jas. Kan jy jou daai baba indink? Hierdie harige, rooi baba. Nou sy broer is na hom gebore. En die se hand het aan Esau se hakskeen vasgehou. Hy is Jakob genoem. Isak was 60 jaar oud toe hulle gebore is. So ons het verlede week net gekyk, Jakob wat altyd eerste wou wees, altyd gewedywer het met sy broer en met hulle geboorte was dit al so gewees dat hy sy broer se hakskeen vasgehou het asof hy gesê het ek wil eerste wees, ek wil die eersgeborene reg hê, ek wil die oudste wees en hy het sy boetie se hak vasgehou, maar hy is nie eerste gebore nie. Esau is eerste gebore. Die seuns het groot geword. En hier speel nou die storie af wat ons vanoggend nou gaan kyk. Esau was 'n ervare jagter, 'n man van die veld. Jakob was 'n rustige mens. Hy het tuis gebly. Isak, dis hulle pa, het vir Esau voorgetrek, want Isak het van wildsvleis gehou. Rebekka het weer vir Jakob voorgetrek. Op 'n dag, terwyl Jakob lentiesop aan die kook was, kom Esau
doodmoeg. Hierdie woorde is belangrik, want ons gaan dit later in die preek weer daarna kyk. Kom Esau doodmoeg uit die veld daaraan en sê vir Jakob, laat my gou van die rooi goed wegsluk. Ek is doodmoeg. Toe sê Jakob vir hom, verkoop eers jou reg as eersgeborene aan my. En Esau het geantwoord, ek gaan tog sterf. Wat baat dit my om eersgeborene te wees? Jakob sê toe vir hom, beloof my nou met 'n eed dat jy jou reg as eersgeborene aan my oormaak. Esau het dit gedoen en so sy reg as eersgeborene aan Jakob verkoop. Daarna het hy vir Esau brood en lentiesop gegee en hy het geëet. Toe hy klaar was, het hy uitgestap. Dit is hoe min Esau gedink het van sy reg as eersgeborene. Nou ons lees hier in die Bybel van een van die mees waansinnige ruiltransaksies waarvan jy kan lees. En miskien moet ek net eers vir jou verduidelik wat het hierdie reg as eersgeborene beteken, sodat jy kan besef hoe groot ding is dit wat hier gebeur het. So om eersgeborene te wees in 'n gesin het eerstens beteken dat jy kry 'n dubbele deel van die erfporsie. So die grootste gedeelte van Isak se vee en sy grond en sy alles wat hy gehad het, sou na Esau toe gekom het, maar hy het dit verkwansel aan Jakob, maar nie net dit nie. Hy het 'n sekere posisie van mag in sy gesin gehad. So veral wanneer Isak eendag tot sterwe sou kom, sou Esau kon sê, okay familie, okay Jakob, dit is nou tyd, ons gaan nou hierheen trek, soontoe trek. Esau sou die besluite kon neem. In Engels sê ons hy sou die shots kon call, nê. Hy sou kon sê wat vir wat gaan gaan. Hy het 'n spesifieke posisie van mag gehad en autoriteit gehad. En dis hierdie mag en autoriteit en finansiële vermoë self, sy vee, alle sy belangrikste besitting ruil hy vir 'n pot lentiesop, of nie eers 'n pot nie, 'n bakkie lentiesop en 'n broodjie. Dit maak nie eers sin nie. As ek dit net vandag in ons huidige terme probeer sê, dink net ek gaan hier na Leisure Isle toe. Ek is mal oor die huise by Leisure Isle en ek gaan na een van daai huise toe wat so van die eienaar van die huise toe wat so op die koppe uitkyk, nê. En iemand daar moet dringend iewers kom en ek sê vir hom, "Hoerie, ek het vir jou 'n fiets. Ek sal vir jou 'n fiets ruil vir jou huis." En die ou sê, "Deal, ek aanvaar dit. Daar ek vat die fiets in ruil vir hierdie huis." Dis so 'n tipe ruiltransaksie wat gebeur het hier tussen Jakob en Esau. 'N Ou kan nie eers dink dat Esau dit toegelaat het nie. En Esau sê, "Man, ek is doodhonger. Ek is moeg." Dis reg, jy kan dit maar kry. Wat beteken daai in 'n geval vir my? Wat gaan dit in 'n geval vir my beteken? Gaan in 'n geval eendag doodgaan. Hierso, jy vat die eersgeborene reg. Ek wil net 'n bak lentiesop hê. Dit maak nie sin nie. Dit as ek dit lees dan dink 'n ou, niemand sal dit doen nie. Maar Esau het dit gedoen. En Jakob? Jakob het 'n geleentheid gesien as hy hom sien. Hy bou sy hele lewe lank die eersgeborene reg, die seën, die erfporsie van hierdie Esau hê. Hy was die heeltyd aan sy hakskeen gewees en die oomblik toe hy sien, hier's Esau nou doodhonger, toe besef hy, nou is my kans. Nou gaan ek dit gryp. Ek gaan eerste wees. Ek gaan dit vat. En nou Esau was net nie op sy hoede gewees nie, nê. Esau het nie opgestaan daai oggend en gesê vandag gaan ek my eersgeborene reg weggee nie. Esau het nie daai oggend geweet dat daai aand hy totaal ander mens sou wees nie, maar hy was eenvoudig nie voorberei vir die dag wat hy doodhonger, doodmoeg is en hierdie ruiltransaksie gaan doen nie. En vir my en vir jou is hier vanoggend drie dinge wat ons kan leer uit hierdie storie uit. Hierdie bizarre storie waarvan ons lees in die Bybel. En die eerste ding is groei en volwassenheid is nie dieselfde ding nie. Jy sien ons lees daar in Genesis 25, dan lees ons van hierdie twee seentjies wat manne geword het. Twee seentjies, 'n tweeling seentjies, die harige ouetjie en die rustiger ouetjie wat manne geword het. En in hierdie verhaal dan lees ons die Bybel, as die Bybel die ouens wat die Bybel ken, as hulle dit interpreteer, dan sê ons hierdie ouens was so 20 30 jaar oud gewees. So hulle was al gereken as volwasse mans. En nie net was hulle gereken as volwasse mans volgens hulle ouderdom nie. Esau het nog 'n belangrike opleiding gehad vir daai tyd. Ek weet dat as 'n
ou nou van Esau lees en lees dat hy 'n ervare jagter was, dan sê jy dalk net, okay, so hy het op jagtrippies gegaan en bokke geskiet en ek en jy weet as ons nou nodig het om lekker hoendertjie te gaan koop, dan kan ons net Spar toe ry of Checkers ry en ons gaan koop vir ons 'n hoendertjie. Maar in daai tyd was dit 'n ongelooflike belangrike vaardigheid wat hy gehad het. Sy hele familie was op hom aangewese. Hy was 'n geleerde ou in daai tyd, 'n belangrike ou in daai tyd. Maar sy ouderdom het nie vir hom volwassenheid gegee nie. Sy ouderdom het nie vir hom 'n goeie karakter te gegee nie en sy opleiding, sy geleerdheid het ook nie vir hom 'n volwassenheid gegee en wysheid gegee nie. Uiteindelik het hy dit wat hy gehad het in ouderdom en dit wat hy gehad het in opleiding, het hy kort geskiet in wysheid. Hulle was nog soos kinders. En as ek dit vir jou vertel, dan sal jy my dalk kan vertel stories van mense wat jy ken en besluite wat ander mense dalk gemaak het wat nie volwasse was nie, ondanks hulle ouderdom. En dan leer ons so in die Bybel dat wysheid en ouderdom nie noodwendig met mekaar saamloop nie. Dat die stelling saam met die grysheid kom die wysheid nie vir almal die waarheid is nie, maar dat party mense eintlik dalk die simpelste besluite van hulle lewe maak terwyl hulle al gevorder is in jare, terwyl hulle al 30, 40, 50 jaar lank lewe. En dan praat hierdie gedeelte met elkeen van ons. Want hierdie gedeelte praat met ons en sê, maar waar is die areas wat ek en jy nog moet groei in wysheid? Ons kan nooit op 'n plek kom wat ons sê, my karakter is nou klaar gevorm. Ek is totaal klaar gegroei in my karakter. Ek is nou gesettel. Ek is totaal klaar gegroei in my wysheid. Ek het al die antwoorde nie. Maar waar kan ek en jy dalk nog groei in ons wysheid? Die tweede punt is 'n belangrike punt. Want dit sê, pas op dat jy so uitgehonger, die woord wat die Bybel gebruik is, doodmoeg, pas op dat jy so uitgehonger raak, dat jou emosies buite beheer raak. Ons lees hier dat die skrywer sê, dat Esau doodmoeg was. Hy was honger, hy was uitgeput, hy het die hele dag lang gesukkel om iets te kry vir die pot, en hy het dit nie reg gekry nie. En ek en jy ken daai gevoel, nê? Nee. Ons ken daai gevoel van moeg. Ek het die hele dag niks geëet nie. Ek is honger. Ek wil net by die huis kom en ek wil net iets eet. Nou ek is so 'n mens, as jy vir François agter my rug gaan vra, gaan hy vir jou die woord hangry gebruik. Het jy al die woord hangry gehoor? Dis honger en angry. François sê altyd ek ly aan hangry. So ek self, as ek ontbyt oorgeslaan het, of as ek 'n ete oorgeslaan het, dan raak ek kriewelrig. Ek raak nie lekker nie. Dis asof 'n ou se velletjie in sy nerve dun raak. Ek weet nie of daar een van julle in jou gesin is wat dalk ook so is nie. Jou nerve raak so 'n bietjie dun. Dat François al vir my of vir Lea selfs vra, as ons moeilik raak, dan vra hy, wanneer laas het jy geëet? Moet jy net ietsiekie eet? Laat jou bloedsuiker net opkom, dat jy net beter kan reageer nie. En die Bybel sê eintlik vir ons in hierdie gedeelte, pas op vir wat jy doen wanneer jy uitgehonger voel. En vanoggend beteken uitgehonger nie net 'n ete wat jy oorgeslaan het nie. Vanoggend beteken uitgehonger dalk wat jy in hierdie tyd doen wanneer jy doodmoeg is. Dalk gaan jy deur 'n fase waar jy emosioneel uitgebrand voel omdat jy juist deur 'n stresvolle tyd gaan. Ek weet dat daar baie van ons is, baie van ons in ons gemeente wat op hierdie stadium na ons bankrekenings kyk en dan sien ons dat die reserves maar laag raak, dat dit dalk op is, dat die skuld dalk ophoop. En dit maak dat 'n ou uitgehonger begin voel en simpel besluite neem. Miskien is jy moeg. Miskien is jou siel moeg. Iemand sê nou die dag vir my, dit het 'n impak op ons dat ons gewoonlik teen hierdie tyd al 1 of 2 stukkies verlof dalk al agter die rug sou gehad het of 1 of 2 afnaweek agter die rug gehad het en ons kon dit nie vat nie, want waarheen sal ons gaan? En miskien is jy besig om fisies moeg te raak en dit beteken dat jou nerve dun raak. Dit beteken dat jy besluite dalk nou kan neem wat nie volgens jou karakter is nie. En terwyl jy so voel, as jy dalk moeg voel, as jy
uitgebrand voel, as jy honger voel, as jy dalk geestelik honger voel, wil ek vanoggend vir jou sê, pas op. Pas op met wie jy praat, pas op wat die raad is wat jy jouself in wat jy inwin. Ek dink aan Psalm 1 wat ons net donderdagoggend met die oordenkings gelees het, wat gesê het die ou met wie dit goed gaan, hy is die ou wat nie raad by goddeloses kry nie, maar wat juis raad kry by gelowiges, wat sy wysheid kry by gelowiges. En dis pas op dat jy in hierdie tyd, as jy juis deur 'n moeilike tyd gaan, dat jy jou raad kry by die verkeerde ouens. Pas op dat jy hierdie tyd dalk jou inhibisies laag is en dat jy bereid is om die belangrikste goed in jou lewe te verruil vir 'n bak lensiesop. Pas op. Jy sien, want miskien luister jy na hierdie verhaal en jy dink, "Wonder hoekom het Esau dit gedoen? Wonder hoekom het hy so laag gedaal om sy eersgeborene reg vir 'n bakkie lensiesop te verruil?" En weet jy waaraan dink ek dadelik? Ek dink dat hierdie storie eintlik so oud is soos die Bybel en dat dit 'n storie is wat hom herhaal in die Bybel. Wat is die eerste storie waarin dit my laat dink? Genesis 3, nee. Dink aan Adam en Eva wat in die tuin geleef het. En in die tuin het hulle het alles gehad. Hulle het autoriteit gehad. Hulle het saam met God geheers oor die skepping. Hulle het vervulling gehad. Hulle was sy kinders gewees. Hulle was nie eendag bekommerd oor wat gaan ek eet? Wat gaan ek aantrek nie? Hulle was nie een hulle het absoluut geseënde en vervulde lewens geleef. En waarvoor verruil hulle dit? Hulle verruil dit vir 'n vrug aan 'n boom. Hulle verruil dit vir 'n vrug terwyl daar ander vrugte was waarvan hulle ook kon eet. Verruil hulle dit vir 'n vrug aan 'n boom omdat die vrug vir hulle aanloklik gelyk het. En hier is dit maar net die geskiedenis wat hom herhaal wanneer Esau sy eersgeborene reg vir 'n pot lensiesop verduidelik. En dit leer vir my en vir jou dat hierdie ons storie ook kan wees, dat ons die belangrikste dinge in ons lewe, ons huwelik, ons werk, ons verhoudings, ons mens wees, ons verhouding met God, ons gesetteldheid met God, kan verruil vir lensiesop, want dis wat die vyand wil hê, moet ons moet gebeur. En pas op vir daai tye in jou lewe waar jy uitgehonger is, pas op vir daai tye in jou lewe waar jy uitgebrand, gestres, waar jy deur moeilike tye gaan, want dis juis dan wat die vyand gaan probeer om hierdie transaksie te laat gebeur. Jy sien, ek dink aan wanneer ons in Jesus is, dan het ek en jy 'n geboortereg. Ek en jy het 'n geboortereg wanneer ons in verhouding met Jesus is. Die Efesiërs, ons het nou Efesiërs met die oordenking so klaar gedoen, nê. En Efesiërs 1 praat daarvan dat ons in die ou vertaling dat ons saam met Jesus sit ons in hemelse plekke. Ons het 'n hemelse erfporsie saam met ons. Hy gee vir ons 'n geboortereg wanneer ons weergebore is in hom. Ons is kind van God en die vyand kan dit nie eenvoudig net nie by ons steel nie. Hy kan nie ons vreugde steel nie. Hy kan nie ons vrede steel nie. Maar hy wag, soos wat Jakob gewag het vir Esau, vir daai oomblik wanneer hy vir ons iets kan aanbied, iets goeds koop, iets simpel kan aanbied in 'n ruil vir die vreugde en vrede wat ons by Jesus kry. En dis juis in 'n pity party. Ken jy 'n pity party? 'N Pity party is so ek kry myself jammer oomblik, nê. So tantrum wat Esau gooi waar hy daar by die huis inkom en hy sê ek is nou doodmoeg. Ek is nou doodhonger. Sou hy doodgaan sonder die bak lensiesop? Verseker nie. Sou hy eers saam met sy gesin net nou kon eet 10 keer een aan dieselfde bak lensiesop? Verseker sou hy kom. Maar hy kry homself so jammer in daai oomblik. Hy so gefokus op nou is ek op hierdie slegte plek. Dat die perfekte plek is waar Jakob kan inkom en sê, kom ek ruil die eersgeborene reg vir hierdie bak lensiesop. En dis presies wat vanoggend gebeur. Jy sien, want Esau het vir 'n oomblik fokus verloor van wat sy eersgeborene reg is en van wat dit behels. Hy het vir 'n oomblik fokus verloor op dit wat hy het in die Here. En omdat hy fokus verloor het daarop, was hy bereid om vir 'n korttermyn ding dit te verruil, om vir die korttermyn sy behoeftes te bevredig.
Moenie vergeet van die krag van jou geboortereg nie. Moenie vergeet van die krag van jou vreugde en jou vrede nie. Moenie onkant betrap word nie, maar hou vol. Jy sien, dalk sou Esau beter gevaar het as hy vir hom vir die dag 'n kosblik ingepak het en as hy nie toegelaat het dat hy so honger word dat hy bereid was om enige iets te aanvaar om daai honger te stil nie. Hou geestelik vol. Hou geestelik vol daarmee om jouself geestelik vol van die regte dinge te maak. En daarom is ek so dankbaar vir elkeen wat in hierdie tyd, veral wanneer dit moeilik gaan, inskakel by die verskillende maniere hoe ons geestelik volhou. Jy weet ek kuier hierdie week saam met twee van ons dames wat daar in Nice Na Lifestyle Estate bly. En dit het my hart so vol gemaak om te hoor hoe hulle self volhou met die woord, met hulle eie persoonlike stilte tyd, hoe hulle self volhou met die woord, met geestelike oordenkings wat hulle elke dag volg, nie eers net ons eie gemeente sin nie. Hoe hulle self volhou met die woord en die manier hoe hulle in 'n Bybelstudiegroep inskakel. Terloops, as jy wil deelraak van daai Bybelstudiegroep, asseblief laat weet vir my. Daar is vroue Bybelstudiegroep waarvan jy kan deelraak. Daar is Bybelstudiegroepe op Zoom wat weekliks bymekaar kom waarvan jy kan deelraak. Sodat ons onsself geestelik vol kan hou met die regte goed, dat ons nie omkant betrap raak, dat ons met die verkeerde dinge besig is nie. Weet jy, ek is so opgewonde oor dinge wat besig is om te gebeur. Hierdie Sondagdiens, soos wat jy nou besig is om te kyk, jy is besig om jou geestelik vol te hou, om jou geestelik te voed, sodat jy nie omkant betrap word, sodat jy nie jou erfborsie verruil vir 'n bak lensies op nie. Maar ons gaan dit selfs groter maak. En dit gaan volgende week gebeur. Francois het jou vertel, ons gaan volgende week saam 'n groot inry diens hou by die kerkgebou, 10:00 die oggend, waar ons saam gaan geestelike liedere sing, waar ons saam in ons motors heeltemal veilig gaan sit en saam die Here so gaan eer en ek wil vir jou uitnooi soontoe. Ek wil jou aanmoedig om te kom. Jy het nie nodig om met enige een naby kontak te hê nie. Jy het nie nodig om uit jou eie motor uit te klim nie. Dit kan 100% veilig vir jou wees. Trouwens, die moeilikste, die gevaarlikste ding wat jy moontlik sal moet doen, is as jy 'n nood kry en jy moet badkamer toe gaan iewers en jy gaan daai stukkie uit jou motor uit moet klim en net 'n draai gaan loop. Maar anders as dit, kan dit 100% veilig vir jou wees om saam met ander gelowiges daar in jou motor te sit en jouself geestelik vol te kry om vir daai stadium op God te fokus. Maar daar's iets anders waaroor ek ook opgewonde is. Jy sien, as ons deur emosioneel moeilike tye gaan, dan gebeur dit dat ons maklik ons erfborsie, dit wat ons het, wat vas en seker is in Jesus Christus, verruil vir lensies op, verruil vir leens wat die Satan in ons lewe insit, verruil dat ons soos Esau sê, ag, gaan in elk geval sterf, wat se doel of wat se nut het hierdie in elk geval vir my. Twee maniere waarop ons kan geestelik moeg en honger en emosioneel uitgeput raak vir ons op ons harte gedruk. Nou hierdie sou gebeur het, selfs al sou lockdown nie gebeur het nie, maar ons het besluit om voort te gaan daarmee, selfs al het lockdown gebeur. En die een is, as jy dalk onlangs of minder onlangs in die afgelope paar jaar of selfs lank terug deur 'n proses van rou gegaan het. Dit is as jy iemand naby jou aan die dood afgestaan het, jou kind, jou man of jou vrou, selfs jou pa of jou ma en jy sukkel nog met hierdie rou. Jy sien dis nog 'n proses waartoe ek besig is om te gaan. Dan het ons 'n uitgewerkte 12 weke, 13 weke eintlik program wat ons saam met jou wil doen om saam met jou deur hierdie model te werk. Dit is 'n internasionale program. Die program se naam is Grief Share en ek wil vir jou vra om my asseblief te kontak as jy wil deel word hiervan sodat ons jou kan deel wil kry van hierdie proses en sodat ons jou geestelik vol geondersteun saam met mense wat dieselfde deurgaan as jy. Die ander program wat ek jou van wil vertel is Divorce Care. Nou Divorce Care is dieselfde beginsel, dis ook 'n 13 weke program. Die twee programme gaan so langs mekaar gebeur, so dit gaan so gelyktydig gebeur. En Divorce Care is ook 'n uitgewerkte 13 weke program wat jou gaan help om emosioneel weer heel te word, wat jou gaan help om jou geestelik vol te maak, wat jou gaan help met die emosies wat jy nou deurgaan,
Selfs al is dit 'n lang tyd gelede wat jy deur egskeiding gegaan het of dalk heel onlangs, wil ons jou help om emosioneel heel te word. Asseblief kontak vir my. Hierdie gaan goed wees vir jou siel. Ek glo dis 'n bedieningspunt vir Nysna Kerk. Tans beplan ek dat ons mooi met al die sosiale afstandreëls bymekaar gaan kom, dat ons 'n tyd gaan kry waar ons almal pas, waar ons ver van mekaar af gaan sit en al die nodige voorsorgsmaatreëls gaan tref, maar dat ons mekaar kan ondersteun in hierdie tyd. Daar gaan ook die opsie wees om deel te kan wees hiervan en deur net data te kan gebruik. Ons gaan dit so na albei kante toe doen. So asseblief word deel hiervan. Laat weet my, dit gaan goed wees. Dit gaan goed wees vir jou siel. As jy enigsins deur rou gegaan het of enigsins deur egskeid gegaan het. Jy sien, die doel van hierdie reeks van Minder van My is nie om jou skuldig en sleg te laat voel van die kere waar jy jou erfporsie vir lensies opverry het. Vir jou kere, dit wat ons verlede week oor gepraat het, vir die kere wat jy so die velle van Esau oor jou getrek het en voorgegee het nie. Die doel is om jou te help om heel te word en hierdie is maar net van die maniere hoe ons jou by Nysna Kerk help om heel te word. Want ons wil jou help om nie dit wat jy die meeste in glo of dit wat jy die meeste wil hê op te gee vir dit wat jy nou wil hê nie, vir dit wat jy glo jy nou nodig het nie. Ons wil jou help sodat jy nie jou hemelse, jou ewige erfborsie, jou ewige roeping, dit wat God al voor jou geboorte op jou lewe geplaas het, prysgee vir 'n bietjie lensiesop nie. Ons wil jou daarmee help. Nou ek sou vanoggend hierdie boodskap hier kon eindig. En as ek dit doen, sou jy dalk gesê het, dit was 'n mooi preek geweest. Maar ek kan nie dit eindig sonder om jou te vertel van die ander stories in die Bybel waar seuns hulle erfporsie uitgedaag is oor hulle erfporsie en waar hulle dit verruil het en kon verruil het. Jy sien, ons lees in Hebreërs 12, dan word daar oor Esau gepraat. En as daar oor Esau gepraat word, dan word hy sedeloos en goddeloos genoem, omdat hy so sy eersgeborene reg verkoop het vir lensies op. En dan leer Hebreërs vir ons, Esau wou dit regmaak. Hy wou later weer dit terugruil. Hy wou sê, nee, ek het nie mooi gedink nie, ek het nie deurdink nie. Maar hy kon eenvoudig dit nie regmaak nie. Dit was gedane sake gewees. Maar dis nie die enigste plek waar die Bybel vir ons leer waar iemand dit wat hy gehad het, die belangrikste ding in sy lewe, verruil het vir iets korttermyn, vir iets wat sinloos kan lyk nie. Jy sien, ons sien dit ook in die verhaal van die verlore seun. Dan sien ons hoe die verlore seun na sy pa toe gegaan het in Lukas 15 en gesê het, pa, gee vir my erfporsie, en hoe hy daai erfporsie gaan uitmors. En uiteindelik kom die verlore seun terug na sy pa toe en sy pa herstel hom weer in ere. Ons sien dit ook in die verhaal van Jesus self. Jesus wat in die woestyn was, honger was, hy was vir 40 dae lank het hy nie geëet nie. En die vyand self kom by hom en sê, nou kan jy jou eersgeborene reg verruil vir 'n brood. Jy kan dit wat, dit wie jy is, verruil vir brood. En dan sê Jesus vir hom, ek weier om dit te verruil, want ek lewe van die woord van God. En jy het vanoggend die kans om saam met my dit oor jou lewe te bely. Ek wil vra dat jy dalk dink oor jou lewe. Dink oor hoe hierdie boodskap vanoggend met jou gepraat het. Miskien het jy hier gesit en jy voel vanoggend so skuldig want jy weet ek het my huwelik verruil vir 'n bak lensiesop. Ek het my kinders, my verhouding met my kinders verruil vir 'n bak lensiesop. Ek het die belangrikste dinge in my lewe, ek het my verhouding met die Here, my vrede met die Here verruil vir 'n bak lensiesop. En dan wil ek vanoggend saam met jou bid. Saam met jou bid dat jy vanoggend soos die verlore seun kan huis toe kom. Saam met jou bid dat jy vanoggend kan kom sê, Here, ek wil weer opnuut my fokus op U, op dit wat belangrik is, op my vreugde en my vrede op U kom plaas. Miskien sit jy hier vanoggend en jy sê,
ek het 'n vreugde en 'n vrede wat net die Here vir my kon gee gehad in my lewe. En in al hierdie tye van emosionele onsekerheid, van finansiële onsekerheid, van onsekerheid by my werk, het ek dit begin verruil vir emosies van depressiwiteit, vir emosies van vrees, vir emosies van angs. Ek lê wakker in die aande en ek weet nie, ek voel asof ek nie weet waar my hulp vandaan gaan kom nie. En dis in hierdie tyd dat Jesus vir jou wil kom herstel, soos hy die verlore seun kom herstel het. Kom ons sit so en dan raak jy net vir 'n oomblik bewus van daar waar jy nou is in jou lewe. Miskien is daar emosies wat nou by jou opkom, wat ek wil hê jy moet nie onderdruk nie. Ek wil hê jy moet nie onderdruk as die Here dalk sekere gebeurtenisse in jou lewe vir jou oproep nie. Kere waar jy jou fokus van Jesus en van jou hemelse erfborsie en van jou reg en autoriteit wat hy vir jou as kind van God het, waar jy dit verloor het en dit verruil het vir leuns. Leuns van angs, leuns van dit gaan nie okay wees nie. Leuns van ek verdien beter. Leuns van ek kan beter doen. Leuns van korttermyn maniere om 'n oplossing te bied. Leuns waar jy op ander plekke as by God jou uitkoms gaan soek het. Leuns waar jy jou na ander wysheid as goddelike wysheid, waar jy na ander wysheid geluister het en waar dit jou duur te staan gekom het. En ek wil vanoggend hê dat jy in jou geestesoog sien, jy terughardloop na die Vader toe. Hoe jy terughardloop na Vader en hoe hy daar staan en hoe hy kyk vir jou en hy tel sy rok as dit ware te op en hy kom na jou toe aangehardloop met oop arms. Ek wil hê vanoggend dat jy sien hoe hy vir jou 'n hemelse kleed gee. Hoe hierdie kleed oor jou kom en hoe hy vir jou kom herstel. Hoe hy jou kom herstel in die tye waar jy jou eersgeborene reg opgegee het vir 'n bak lensie sop. Sien vanoggend hoe hy soos die verlore seun vir jou 'n ring aan jou vinger sit, vir jou autoriteit gee. 'n Kroon op jou kop sit. Jou herstel as seun en as dogter. Wees vanoggend by hom. Voel hoe hy jou vanoggend na 'n nuwe plek toe lei. Ja Here Jesus, dankie daarvoor. Dankie dat ons vanoggend voor U is as seuns en dogters. Ja Here, en U was daar. U was daar toe ons soveel keer al hierdie reg, hierdie vrede, vreugde, verhouding met U Here, die dinge in ons lewe prys gegee het vir lensie sop. Here, ek bid dat U nou in ons gees dinge vir ons sal kom helder maak, Here, hoe ons nou moet reageer. Dalk is daar mense vir wie ons om verskoning moet gaan vra, Here. Dalk is daar mense wat ons soos 'n gees mee moet gaan regmaak, Here. Verkeerde besluite wat ons geneem het en ons moet met hulle gaan regmaak. Dalk is daar maniere hoe ons gedink het, Here, leuns wat so vas kom sit het in ons kop, Here, wat U vir ons nou wil kom waarheid gee van Here dat U vir ons lief is, dat U vir ons vreugde is, dat U vir ons vrede is, Here, dat U nog altyd ons voorsiener was en dat U altyd ons voorsiener sal wees. Ja, Here Jesus, kom gee vir ons in hierdie oomblik U vrede. Here, ek bid dat ons dit sal ontvang. Here, waar ons ander gelowiges het nodig het om ons vol van die waarheid te maak, Here, bid ek dat U ons sal help om 'n deel te raak van die regte groepe, deel te raak van die regte bedieninge. Here, waar mense dalk dit oorweeg, oor moet ek of moet ek nie deel word van Grief Share, die groepie wat gaan rondom rou smart. Nee Here, bid ek dat U op ons harte, op die regte persone se harte sal druk om deel te raak daarvan. Ook divorce care, Here, mense wat deur egskeiding gegaan het, Vader, dat U ons sal help of dat U mense op die regte tyd sal help om deel te raak daarvan. Here, dat ons heling by U kan kom vind. Dat Here Jesus, ons het U so verskriklik nodig. Dankie vir U guns en U liefde in ons lewe. Dankie Here Jesus dat ons U kan aanbid met ons hele lewe. Amen. Herder Heer, na wie ek soek,
Ek wil luister as u roep, want ek swoop, ek val en gly. As u stem verdof in my, voor u Heer kom word ek stil. Buig my hart en buig my wy. Daar is waters in woestyne, by die aarde se fonteine. As die storms voet in my, sal ek daar my rus kon kry. Wys u my hoe ek moet leef, leer u my om u te ken. Ek alleen verbrou en dwaal, u alleen kan my kom haal. Op die weg kan u my hou, al is dit steil, al is dit nou. Daar is waters en woestyne, by die herde se fonteine. As die storms voet in my, sal ek daar my rus kom kry. Gee my lig, ontskemer my, as ek wil swig, kom anker my. Want ek is broos, onvas, onwys, sal u vir my die pad kom wys, waar u spore my heen lei. Wil ek wandel, wil ek leef. O, daar is waters en woestyne, by die aarde se fonteine. As die storms voet in my, sal ek daar my rus kom kry. Daar is waters en woestyne, by die aarde se fonteine. As die storms voet in my, sal ek daar my rus kom kry. Vrienden, dankie dat jy saam is, kom aan bid iets vanoggend. Ons sien uit om volgende naweek weer saam te kan aanbid op 'n manier waar ons inry dienste gaan hou. Ons sien uit om jy daar te sien. Hoop jy het 'n rustige week. Lekker dag.